luisterder, opponente. Behoort Suid-Afrika vry van spraak, ver te beperk met nasiebou belang. Prof. Armabie, is die kanselere van Handwits sy direct aanroep eetloos maandag 31 juli van jaar. Is kort en krachtig. Ek verskaal radikaal hiervan. Hy sê voort die reg van burgers om hulle kreatieve talente op vry van spraak en artistieke uitdrukking die reg op vryheid, menswaardigheid en gelykheid bevestig, gemeente. Ek gaan my toespraak organiseer as volg. Ek gaan eerstens alle interpretasieverskille uit die reg hanteer en dan sal ek op my opponent se argument reageer, by ons opponent is anticipeer dat vry van spraak alle gesonde organiese nasiebou in wegsteek aanval. Voorts van dat Jan Hendricks argument dat die bestaande beperkings nie voldoende is nie, met my eie hoofpunt weer lê. En daarna, so ek ons verantwoording aan jou voorhang. Ek gaan die volgende punte bespreek, Jan Hendricks. Die vryheid van spraak en uitdrukking word voldoende in die grondwet beperk en beskerm. En tweedens, niemand gebaat het by die verre beperkings van vryheid van spraak om nasiebou te bevorder nie. Maar dit gaan die maatstawwe aan julle is om nasiebou waar nasiebou behoort te voldoen aan die bespreek. En ek sal net gaan julle verduidelik waar 'n nasiebou moet voldoen sodat nasiebou kan geld vir die volgende maatreëls voldoende wees. Eerstens moet die samelewing oop, ingelig en ook die stem hê wat gehoor kan word. En tweedens moet daar gestreef word na sosiale kohesie, ietsie waaroor my opponent verskriklik bekommerd is, wat ons gesonde organiese nasiebou bevorder. Opponente, baie ontleding betref, het ons nog ons konsensus vir die woordelike definisies, maar ons wil graag ook net vir julle verder verduidelik wat ons in Suid-Afrika in die debat behels. Maar terwille van konteks ook en terwille van ons verdediging so, ons bytoek dat Suid-Afrika ons ook, dat ons Suid-Afrika ook sien, dat is die verse, maar ook is ook samenleving, van die ons grondwetlike waarborge van spraakvryheid en regssoevereiniteit. Soos uitgespel deur Marius Diggers, grondwet in 'n artikel op lid met van getiteld Vry van spraak, hoe vry is dit? 16 januari van jaar. Opponente dan ons ook net blote klemverskil behoort te gee. Volgens Dr. Elise Vos, lektor by skooltale in die Noordwes Universiteit en eetloos navraag 25 Julie van jaar, beteken dit nie jy moet nie, net soos jy uitgewys het, opponente, maar sinspeel liever liewer stop die wenslikheid in die situasie. Dis enige beperkinge op enige wyse wat jy voorstaan, onwenslik, opponent. Opponente, jy interpreteer verdere beperking van 'n vraag of beperkings wat nodig is, en dat vry van spraak, artikel 16, geen absoluut wet nie. Ons stem saam, maar ons verwys eerder na die uitsluitsels van haatspraak, propaganda vir oorlog en so voort, waarop jy verskriklik bang is vir al my xenofobiese uitlate, dat dit nie 'n absoluut is nie. Vry van spraak kan jy geen idee die groen lig op net om te sê wat jy wil. Beperkinge wat direk in my hoofpunt bespreek word, sê dat die reg is wat voldoende beskerm word as ook sodat ander mense menswaardigheid nie aangetast kan word nie. Die twee regte moet opgeweeg word op 'n net. Dis om 'n identiteit op 'n net waarvan jy gepraat het omdat ons so inklusief is. Om 'n identiteit te skep, deur gesamentlike doelwitte na te streef, respek te toon oor ons verskille. Hy beklemtoon dat die ondermyning van vryheid van spraak nie tot die samehorigheid sal bydra aan die opponente, maar eerder 'n klimaat van brokkigheid en agterdog agter mekaar kan skep. Verdere beperkinge en verdere verskille sal ook deur maat uitgewys word. Opponente, wat die begrensing betref, het julle gesê hierdie week, het stem ons eet in ons saal nie, dan sien hierdie baie meer as 'n feit op 'n posisie, waar na al die feit op die tafel gelees, 'n waarde oor jou kan beperk word. So op en internet met die volgende spreek, ek kan die concept nou soms met die begrensing het nie. Op en internet, jylle het geanticipeer dat ons die toelating van vry van spraak gaan aanvaar, dat het organiese gesonde nasiebou gaan hinder. Ons aanvaar jy vir nie die anticipering nie, wat in teendeel gaan, ons gaan die teendeel vir jylle bewys, dat hierdie wel nodig is, ons moet mekaar met die vuis, met die kopvuis kan aanpak en gesonde debatvoering kan hee, so dat ons mekaar se verskil kan verstaan op en nie. Dis hoe ons vandag is, of hoe. Opponente, dan wil ek asseblief met wat ek vergeet het om te lees. Verskoon.
my eerste hoofpunt dan, Panette. Die grondwetskies. Die grondwet het reeds genoegsame beperkinge en beskerm ons reg. Hoe bou jy 'n nasie op 'n net? Deur onderdrukking? Nee. Die reg op vryheid van spraak en uitdrukking kan op twee maniere verder beperk word, volgens Wonder Martel se. Redakteer van rapport in gesprek 7 Augustus vanjaar. Eerstens wetlik, soos die grondwet. Die grondwet is 'n oppergesag en waarborg vryheid van spraak en uitdrukking met 'n bepaalde beperking soos haatspraak en sovoort, soos xenofobiese uitlaat op 'n net. Tweedens is dit werklik. Dit wat die ANC elite probeer doen, deur 'n kultuur van geheimhouding, traag om verslae bekend te maak, traag om media navraag te antwoord, neem nie deel aan media debatte nie, ontken verantwoordelikhede en laastens, gebruik die verskillende van sogenaamde nasionale steekpunte te beskerm. Nenlik handla. Vryheid van spraak durf nie om verder beperk te word nie om twee hoofredes op te noem. Eerstens is dit onwettig wees. Want die grondwet waarborg dit en verder beperking in die huidige politieke klimaat is dit eenvoudig nie moontlik nie. En tweedens is dit die wese van 'n demokrasie aantas. Dit is die belangrikste aspek waar 'n demokrasie kan geneem word. Al dis prof Koos Malan, verbonden met departement van openbare reg in die van die EP in epos na 14 Augustus van jaar. En dit bring my tot my tweede punt. Niemand kan baat in by verder beperking van vryheid van spraak nie. Prof Abika wie ek reeds verwys het, sê jy dat die diversiteit nie seer gebrek aan gemeenskap of belang alle daar waarskynlik gebrek aan die vormigheid onderstel. Daarom as gemeenskaplike belang het, kan ons hierdie situasie uitdaag en beter. Moenie verder beperk nie. Niemand almal sal baat hoor. Julle ook.